Soos ek jou elke oggend groet, groet ek u weer eens in daai groot, kragtige, liefdevolle, eerbare, alomheersende naam van ons Here Jesus Christus vanoggend. My boodskap vanoggend is: jy loop nie alleen nie. Weet jy, so gereeld voel dit vir ons asof ons 'n pad stap, maar ons weet nie waarheen nie. Ons stap in 'n rigting, maar dit voel vir ons ons verdwaal. Ek wil vandag vir jou sê, jy is 'n gekiesde van die Here. Gaan kyk gerus na Jeremia 1:5. Ek wil vir jou sê dat ander mense sal dinge van jou spreek, maar moenie jou nie steur daaraan nie. Want die Here het jou geseën om sy woord uit te dra. Ek wil vanoggend vir jou sê dat moenie toelaat dat die wêreldsomstandighede om jou jou verkleineer nie. Want wanneer ons roem, roem ons in die Here. Ek wil vandag vir u sê dat maak nie saak waardeur u kom nie. Dalk is dit 'n siekebed. Dalk is dit 'n diepe en 'n seer stap wat u geloop het tot dusver. Weet net, as u een van die is wat u verneder het voor die aangesig van die Here, wat wedergebore is in die gees van waarheid, wil ek vir u sê, die vers in 1 Johannes 4 vers 4 spreek duidelik daaroor. Groter is hy wat in jou is as hy van die wêreld. In ander woorde, die God wat in jou heers is groot bo dit alles. En daar's geen rede hoekom jy vanoggend verkleineer hoef te voel. As mense van jou praat en sê, "Ooh, hy of sy loop met die Bybel onder sy arm rond." Of alwaaroor hulle kan praat is God en Jesus en daai dinge. Kom ek sê vir jou, moet jou nie steur aan hulle nie. Weet net dat jy is 'n dienskneg. Jy is 'n saaier van God se woord en sy heerlikheid. En staan daarby en moenie toelaat dat die klein god en die onreine gees of die geveg wat die woord van die Here sê, die geveg is nie teen vlees en bloed in Efesiërs 6 nie, maar teen die magte van duisternis. Staan vas in die gees van waarheid. Roem in die Here, maak sy naam groot, want groot is hy waarlik. Ek is Pastoor Gary, brood en water 5 minute woord, seëngroete en ook bidgroep. U kan gerus u naam los en ons tree vir u in. Ek het 5 intercessors wat die gees van die Here op my hart gelê het en ons tree met waarlike liefde van die Here in vir u. Maak nie saak wat die omstandighede is nie. Wees gegroet in Jesus naam. Amen.